Ons begin heel eerstens met die spanningslijn. In alle drama's is daar een spanningslijn wat daar begin. En dan bouw die spanning op en op en op totdat daar heel boe kom. En dan gebeur daar iets en dan daarna is daar afwikkeling. Ons noem hierdie dan ook die spanningslijn. Nou in die drama mis sien ons dan die heel eerste gedeelte op hierdie spanningslijn is altijd die expositie. Nou die expositie is altijd die bekendstelling van die drama en die karakters en die ruimte waarin hulle optree. Het is baie belangrijk dat je dit weet. Dit is al heel eerste gedeelte in die drama waar Miem en Meisie praat oor die mis en hoeveel sakke hulle moet maak. Ons sien dan ook hoe Meisie sekere goed nie doen nie, soos nou maak hy die skerp skerp nie, sy kyk vir die venster uit, sy word daardeur die drama berispe. En dan daag Gertie op en dan word daar gesels oor sogenaamde goed wat gaan gebeur daardie aand. Ons sien bijvoorbeeld Miem en Meisie se omstandighede word vir ons duidelik gemaak daar, hulle verhouding. Ons sien dat Miem die circus als onheilspellend sien, sy sien het als een bose plek, sy weier dat Meisie enigszins daarna kyk. En dan die tyd waarin hierdie drama afspeel sien ons dan 1936 en dit is die laaste aand van Augustus. Baie belangrike tyd hierdie, later sien ons dan ook dat die spanning word juist geskep omdat daai spesifieke aand sekere goed gebeur, wat by ouen maak dat ons spanning ervaar in die teks. En dan sien ons dat Gertie opdaag en dan daar onheil dreig in die dorp. Daar het blijkbaar die vorige keer meisies verdwyn en op grond daarvan maak Miem die vensters toe, sy maak die deure toe, want sy voel dat sy as ouer haar kind moet beskerm. Nou die expositie leid dan tot die volgende gedeelte en dit noem ons die motoriese moment. Nou die woord motoriese is afgeleid van die woord motor wat beteken iets word aan die gang gesit. Nou in hierdie drama sien ons dan dat daar tekens is van naderende onheil. Daar word gepraat van die aand wat meisies verdwyn, daar is 'n gedrog wat rondsluip, wat wil moord pleeg, wat wil verkrag. Daar is 'n naderende onheil en juist op daai hoogtepunt dan hoor ons 'n klop aan die deur en dan kom die konstabel binnen. Nou wanneer die konstabel binnenkom, dit noem ons die motoriese moment, dan verander 'n hele klomp goed wat vir ons baie belangrik is. Dan op die drama na die motoriese moment lei tot sekere aksies of sekere gevolge en hierdie gevolge noem ons dan ontwikkeling of verwikkeling. Dus hierdie drama ontwikkel. Daar is sekere goed wat dit vir ons aanwys. Die heel eerste wat ons daar het is die konstabel se invloed op die vrouens. Ons sien dat Gertie baie opgewonde is oor die konstabel want sy sien 'n moontlike toekomstige man. Ons sien dat Meisie innerlike konflik ervaar uit daai gedeeltheid in haar gesprek met die konstabel oor die circus, die feit dat sy circus toe gegaan het, dat haar ma gevang het, maak dat sy innerlike konflik ervaar, die feit dat sy as kind nie sekere goed kan ervaar nie, as gevolg van die mis kom keier niemand vir haar nie, en sy voel ook dat sy al hierdie goed doen, maar sy kan dit nie los nie, want haar ma het haar nodig. So daar is 'n innerlike konflik by Meisie, wat maak dat ons sien dat sy op die ou end graag wil ontsnap na hierdie eksotiese wêreld buitekant haar huis, maar dat sy vasgevang is en dit skep haar innerlike konflik. Dan kom ons agter dat die konstabel is nie wat hy voorgee nie. Daar is sekere goed wat vir ons wys hoor hier sou is iets nie lekker nie. Die manier hoe hy byvoorbeeld die weet dat dit volmaan buite is. Hy weet byvoorbeeld hoe lank is die stert van die hond. Ons kom dan agter dat hy sekere goed sê wat ons agterkom is eintlik dubbelsinnig. Daar is sekere goed wat hy doen wat nie vir ons aanvaarbaar is nie. Die feit dat hy 'n meisie se gesig vat en nie soos 'n tipiese blinde persoon dit doen nie, dui vir ons dat daar ontwikkeling of verwikkeling plaasvind. Veral sy storie oor hoe hy blind geword het, laat ons wonder oor hoekom hy is hy regtig blind. Mens kan nie jou oë net uitskroei deur na die son te kyk deur 'n glasstuk nie. Die storie wat hy vertel is ook 'n bietjie te dik vir 'n daler, is bietjie te veel. Ons kan nie amper om regtig glo in dit nie. En dan kry ons die laaste gedeelte. Hierdie verwikkeling of ontwikkeling lei dan tot 'n klimaks, tot 'n openbaring. Ons noem dit 'n klimaks of daar's 'n openbaring. En dit is in hierdie drama wanneer die konstabel in 'n siende hofnar verander. Dan is ons almal geskok want ons besef dan hierdie man was nooit blind nie. Al die goed wat dan hier gebeur het in hierdie ontwikkeling en verwikkeling is nie die waarheid nie. Ons kom agter dat hy eintlik 'n hofnar is, so dit beteken hy kom eintlik van die sirkus af.
So hy sê binnenkomst hierso was nie as 'n konstabel nie, maar as 'n hofnar. So ons kom agter hy het nie voorgegee, hy het regtig voorgegee wie hy nie was nie. So dan kom ons agter as 'n klimaks en dan kom ons agter dan is daar 'n ommekeer. Wie stap daarin? Meisie stap daarin. En ons sien dat sy van 'n skaam meisiekind verander na 'n dansende vlinder wat al in die rondte dans en dan op die ou end by die deur uitdans. Ons sien hierdie meisie wat ons in die begin geleer het is 'n skaam, bleek, 'n meisie wat net ja en amen sê op haar ma se goed wat haar ma vir haar gee se opdragte. Sy verander dan in 'n dansende vlinder. Sy dans al hoe meer en dan dans sy by die deur uit. Sy neem 'n besluit om bevry te word. En dan die laaste gedeelte wat ons hier het is die ontknoping. Nou ons weet natuurlik in Mis is daar geen ontknoping nie. Die drama eindig oop wat beteken dat ons moet self probeer vaststel wat het van meisie geword. Ons weet nie wat het gebeur met haar nie. Ons moet ons eie afleiding maak en daarmee is het vir ons belangrik dat ons hierdie hele spanningslyn baie goed ken. Jy moet letterlik weet in watse gedeelte elke deel van die drama en watse gedeeltes val dit. Watter deel is deel van die eksposisie, wat is deel van die metoriese moment, watter deel is deel van die ontwikkeling of verwikkeling, en dan wat is die klimaks, wat is die ommekeer wat daar plaasvind, en dat ons weet, daar is geen ontknoping in hierdie drama nie. Ons gaan kyk vandag na die titel, Mis, en hoe dit ook al in die drama na vore kom. Ons sien eerstens dat daar verwys word na soorte mis, ons sien dat daar verwys word na 'n mislike bestaan. Ons sien dat daar 'n mistigheid is, beteken daar's 'n mis wat hulle nie mooi kan sien deur nie. Daar's mis iets, hulle is vasgevang in omstandighede wat hulle graag wil ontsnap uit. Daar's 'n heilige reinigende mis. Ons praat hier van die Rooms-Katolieke mis. 'n Misverstaan, verstaan ons mekaar reg? 'n Mistieke en misterieuse. Die vermiste meisies. Misgis, sien en blind sluit hierby aan, menslike ontlasting. So wat ons gaan doen is, ons gaan nou eers kyk na die volgende gedeeltes. Julle sal sien ek het die punt wat ek gaan gee, dit gaan heel eerste wees, is donker gedruk. En dan moet jy altyd as jy 'n punt maak en jou opstel vraag, moet dit altyd gevolg word deur illustrasie en 'n verduideliking. So hierdie punt wat donker is, wat donker gedruk is, sal dan die punt wees en dan illustrasie en verduideliking. So kom ons begin met die heel eerste punt wat ons maak. Die titel verwys letterlik na soorte mis, want, nou gaan ons 'n illustrasie of 'n verduideliking gee, want, daar word letterlik verwys na plaasmis in die drama. Dis die mees opvallende betekenis van die titel. Mien praat van beesmis, varkmis, skaapmis, praat van sakke wat moet volgemaak word, soos letterlike verwysing. Die eerste verwysing na mis in die drama kom ook in die eksposisie voor, wanneer Miem dit met meisie bespreek. Miem en meisie stop gooiing sakke met bees en perde en varkmis om 'n inkomste te verkry en aan die lewe te bly. Hulle lewens word deur mis gereël, 200 missakke word die oggend opgelaai, so hulle moet vinnig daai sakke maak en hulle moet nog 40 sakke gereed maak vir die mis. En dan mis kan ook die vrugbaarheid, Miem sê dis vroeg lente en almal wil hulle grond bewerk. En dan meisie kan figuurlik gewys groei soos 'n blom uit bevryding uit hierdie spesifieke mis, want dit verwys dan na die vrugbaarheid. Soos julle kan sien het ek my punt gemaak, die titel verwys letterlik na soorte mis en dan het ek my verduideliking gedoen waar ek gesê het waar dit voorkom, ek het gesê waarna verwys word, julle sien hierdie spesifieke woorde, bees, per en varkmis en inkomste kom direk uit die drama uit, die feit dat hulle 200 missakke moet maak kom direk uit die drama uit, die 40 sakke en dan die vrugbaarheid praat Miem van vroeg lente. So hierdie gedeeltes kom uit die drama uit en daarmee het ek dan, wat het ek hiermee gedoen? Ek het dit gebruik om my punt te staaf en dan het ek 'n feit. Ek hoef nie al hierdie goed te noem nie, ek kan bijvoorbeeld sê die titel verwys letterlik na die soorte mis, want hulle lewens word deur mis gereël, want Miem praat van 200 missakke wat in die oggend moet volgemaak word so dit kan opgelaai word. Dan het ek al klaar een feit. En onthou, die feit moet 'n punt hê en dit moet 'n illustrasie en verduideliking hê. Die volgende een wat ons gaan verwys is natuurlik nou die
menselijke ontlasting, en hier word het een symbool van menselijke bestaan. So ek het hier een standpunt wat ik maak, menselijke ontlasting word een symbool van een menselijke bestaan. Nou moet ik wat doen? Nou moet ik het verduidelik, en ik moet dit illustreer. So hoe doe ik dit? Ik begin met het heel eerste gedeelte, wat is mijn eerste illustratie? Ik zeg Gabriel om 7 jaar, nadat hij zijn plaats en alles in die grote depressie verloor het, naar die zolder teruggetrek. Hij laat zak elke dag of 2 die slop immer met menselijke ontlasting wat leeg gemaakt moet word. Mime herinner gedieren van Gabriel dat hij die immer moet zakken en die 2 dagen moet wachten. Meisie moet hier die spatsels waar die slop immer moor zelf opvee, soos as poesterkie. Nog een illustratie en punt wat ik maak. Ironie, die slop immer episode is belangrijk. Want die konstabel kry hier geleentheid om alleen met meisie buiten toe te gaan, waar dan bespreek hoe hy later in die aand sal, hoe sy moet opdaag en haar bevrijding. Menselijke ontlasting breek die tere oomblik tussen meisie en konstabel en die vieslike word weer beklemtoon. Die slop immer dui op die alledaagse mislike bestaan. Meisies se kontak met konstabel word deur haar bevrijding beplan, zodat sy soos ander meisies uit haar mislike bestaan kan ontsnap. So my punt is dat hierdie menselijke ontlasting word een symbool van mislike bestaan. So as ek my illustratie en my standpunt wil bewys, dan moet ek uit die tekst uit kan aflei dat die slop emmer episode bijvoorbeeld dui daarop dat hierdie oomblik tussen meisie en die konstabel was teer en hierdie slop emmer het hierdie teer oomblik verbreek en 'n vieslike geword en dit wys weer eens vir ons dat meisie graag uit haar mislike bestaan wil ontsnap. So dan moet een koppeling wees tussen die mislike bestaan en die menselike ontlasting. So kom ons kyk naar die volgende een. Die volgende een verwys na vrouwens, vooral meisie, voer een mislike bestaan, want. Goed, daar is my punt. My punt is, hulle vooral meisie voer een mislike bestaan. Nou moet ik het illustreer en verduidelik. Hoe doen ik dit? Ik begin eerst om te sê, mis is vir meisie een groot frustratie. So ek moet nou verduidelik, hoekom hier die mislike bestaan vir meisie moeilik is, hoekom sy wil bevry word daaruit. So ek moet beskryf wat is hierdie mislike bestaan. Sy kla teen die konstabel dat die hele agterplaas vol mis is, dit veroorsaak niemand vir haar kom kuier nie. Die stank, vlee en brommers kruk haar vriende af, soos Dani Venter wat vir haar kom kuier het en toe maar weer gegaan het. Meisie plant rose voor haar venster om die reuk te verdruif, so dit dui op een mislike bestaan. Die besoekende circus met sy sensuele verleiding en sensaties vervul die rol, die bevryding van die vrou uit haar mislike vasgevange lewe. So meisie wil graag by die circus wees, want is anders as die plek waar sy tans bly, waar mis oorheersend is. Harde werk wat die verwerking van die mis veroorsaak, maak die 2 vrouens 'n mislike bestaan voer, en die mis as bemesting ondersteun die tema van ontvlugting. Dis onder andere oor die mis dat meisie uit omstandighede wil ontvlug. So is baie belangrik om te raak te sien dat die woord mis, die mis wat by die huis is, skep een mislike bestaan. En jy gaan dit moet kan beskryf. Jy moet gaan vir my verduidelik hoekom hierdie mis vir meisie een mislike bestaan is en hoe dit aansluit by haar behoefte om te ontvlug. Baie belangrik, dit help jy verduidelik net vir my hoekom sy een mislike bestaan het. Jy moet vir my verduidelik ook, hoekom hierdie mislike bestaan lei tot haar bevryding. Die volgende wat ons nou gaan kyk, en dis die laaste een, voordat ons nou gaan het afsluit, die vermiste meisies, sluit aan by die titel, want die 2 meisies omstandigheid word herhaal en stem oor een met meisie. Hierdie is een baie belangrike feit. Die dorpmense vermoed dat meisie soos meisie later ontevrede gefrustreerd was en aan hulle weggeloop. Konstabelse aankomst by Miemse huis word gemotiveerd deur die meisiese verdwyning. Ironie, konstabel werk sogenaamd met vermiste mense en die drama stuur af by feit dat meisie ook vermis gaan raak. Die verhaal van die meisies wat verdwyn is die hoofmotief en skep spanning, want wat weet ons, op 'n stadium gaan meisie ook gaan verdwyn of gaan iemand daai aand verdwyn. En die sipintrige vermiste meisies is vooruitskouing na meisiese moontlike verdwyning. So julle moet op een van my kan verduidelik hoekom hierdie vermiste meisies belangrik is in die drama mis. En dit gaan wees omdat die omstandighede waarin hierdie 2 meisies hulle bevind het ooreenstem met meisies in. Dis baie belangrik. Was hulle ook hulle was ontevrede, hulle was gefrustreerd, was meisie ook ontevrede en gefrustreerd.
So dan ook die feit dat daar verwijs word na hierdie vermiste meisies, verwijs dan ook die feit dat daar iets gaan gebeur daar die aand, en dan moet ons ook weet dat meisie gaan moontlik dan moontlik verdwijn. Kom ons vang het weer op. Die gedeeltes wat ek donker gedruk het, is my standpunt wat ek maak, en dan moet ek het illustreer en verduidelik om my punt te maak. My illustratie en verduideliking moet uit die drama uitkom, dit kan woordeliks wees, of het kan my eie opsomming wees, maar het moet vir my aanduiding wees dat het direct uit die drama uitkom, so dit moet een aanduiding wees dat ek my punt ondersteun met iets wat uit die drama uitkom. So die eerstvolgende gedeelte waar ons gaan kyk, kyk ons na die gemis om te mis aan iets of iemand by die drie vrouwen maak hulle misluk. So die titel mis is in hierdie drama word dan verstaan, is dat hierdie vrouwens elkeen van hulle iets mis. En omdat hulle iets mis, maak het hulle misluk. So kom ons gaan kyk hoe verduidelik het, hoe illustreer ek dit. Hoe weet ek? My punt is dat hierdie vrouwens mis allemaal iets in hulle levens. So wat is my illustratie en verduideliking? Dat Mien, toen die konstabel herkende dat sy Gabriel sy fysische en intimiteit mis. Gertie mis weer een man en het een behoefte aan essentiële skoonheid, so stand Dani. Daarom laat sy toe dat die konstabel haar verlei dier so stand Dani op te tree in een story wat hy van vertel. Meisie mis haar jeug, sy mis die vryheid van jongmenslewe en een vaderfiguur. Sy is onder Mien sy dominerende beheer en oor beskerming en dit maak haar mislik. En hierdie kom uit dier haar gesprek met die konstabel. Meisie verlang naar ontvluchting uit hierdie beklemmende bestaan na circus met magische krachten. So wat lei ons af uit al drie hierdie vrouwens is meisie die een wat die meeste mis. Sy mis haar jeug, sy mis die vryheid van jongmenslewe, sy mis sy vaderfiguur en as gevolg daarvan en haar maasie dominerende beheer en oor beskerming wil sy graag ontsnap na die circus toe waar haar magische kracht is. Onthou net weer eens, die woord beklemmend beteken om vastgevang te wees, beteken om nergens heen te kan gaan nie, beteken om deur iemand beheer te word, en hierdie woord beklemmend sluit in Meemse dominerende beheer en oorbeskerming en die feit dat meisie haar jeug en vryheid mis. Dan kom ons by die volgende gedeelte waar die titel mis in om iets mis te kyk. Nou dit kom baie sterk voor in hierdie drama, met die sien en die blind. Ons kom achter dat die konstabel wat nie kan sien nie, of wat maak of hy blind is, eindelijk kan sien, terwyl Mien wat kan sien, eindelijk blind is vir dit wat om haar gebeur. Nou hoe gaan ek dit bewys? Eerstens gaan ek dit bewys deur te sê, Mien is gesa deur te dink dat sy boosheid van die nacht kan besweer deur vensters en deure toe te sluit. So sy mis gesaar, sy kyk het mis, dat die gevaar nie so seer aan die buitenkant is nie, maar het kan ook aan die binnenkant wees. Sy dink dier die vensters en deure toe te sluit, kan sy op die ouwe en hierdie boosheid weggaan. Meisie mis gesaar, as hy die konstabel glo dat hy 12 uur weer kan sien. Sy kyk het ook mis, dat hy kan sien. Sy glo hom, sonder om twee keer te dink. Dan ook die drie vrouwens kyk mis, dat die konstabel nie goeie bedoeling het met hulle veiligheid nie. Hulle kyk het heeltemal mis, daar is sekere goed wat nie sin maak nie, en hy sekere aspekte wat hy graag wil uitlig, wat hierdie vrouwens miskyk. Die konstabel bedreig hulle oor sy sogenaamde blindheid. Gebruik sy blindheid tot sy voordeel om misdadigers met sy reuk en ander sintuie uit te sniffel. Hy motiveer sy teenwoordigheid op 'n slinkse manier en die drie vrouwe glo hom, so hulle kyk om mis dat hierdie teenwoordigheid eintlik 'n ander rede gehad het. En maar die vrouwens allemaal iets mis, glo dat die konstabel hulle kan beveilig. So weer eens, hulle het 'n behoefte, en as gevolg van hierdie behoefte, kyk hulle dit wat die konstabel eindelijk wou doen, mis. Die konstabel bedreig hulle, maar hulle kyk het mis, en hulle glo dat hy hulle beskermer is. En Mien kan ook nie insien dat sy dieselfde foute maak as die ander meisies en ouers nie. Mien kom nie agter dat haar dogter ook gefrustreerd is en ongelukkig is. En dit maak op die ou en dat sy dat sy dieselfde fout maak as die ander ouers, en daardoor kan haar dogter ook gaan. Nou, om iets mis te kyk, word dan op die ouwe die illustratie verduidelik, en kan ek bijvoorbeeld skryf, om iets mis te kyk, draai by toe die thema van sien en blind, omdat Mien nie kan insien dat sy dieselfde foute maak as ander meisies ouers nie, deur die meisies ongelukkig en gefrustreerd te maak. Dan kom ons by die volgende gedeelte, is dan Mien erken 'n misverstand. Nou, ons weet in die drama, het sy die konstabel wou sy wegjaag, omdat hy Gabriel verdink het,
en dan vra sy om verskoning. Mem sien die konstabel as 'n moontlike man vir meisie, so sy sien hierdie misverstand as 'n geleentheid om het weer te herstel, sodat hierdie man op die ou end met haar dogter kan trou. En Mem plei dan vir die konstabel om te bly uit eie gewin. Die volgende is daai het is die mystieke en mysterieuse atmosfeer word geskep in teenstelling tot die realiteit van die vrouens se lewens. Ons het geleer van die begin af in hierdie roman dat daar 'n mystieke realisme is. Dit beteken daar sekere goed wat nie sin maak hierdie mysterieuse. Nou dit is in kontras met die vrouens se lewens. Daai realiteit van mis en hard werk en alles kontrasteer met daai wat so fantasties is, 'n eksotiese atmosfeer. En dis belangrik dat jy hierdie kontras bespreek deur te sê die teenwoordigheid van Gabriël nooit gesien word, die versterk hierdie gedagte aan misterie en die transformasie van die konstabel na Pierrot skep ook hierdie mystieke gevoel. En dit kontrasteer dan op die ou end ook met hulle lewens in die huis. Die volgende is daai het is die mistigheid en duinserigheid sluit aan by omstandighede, want mis dui letterlik op mistigheid, figuurlik op iets wat verhoed dat jy kan sien. Mem leef in haar eng wêreld waar sy alles as 'n bedreiging sien, as sy dit nie verstaan nie. Sy is blinde siende blind vir realiteit, die feit die konstabel nie blind is nie, en dan mistigheid is simbolies van Mem en Gertie se onvermoë om die werklikheid raak te sien. Hulle sal sien dat hierdie gedeelte baie nou aansluit by die tema of die tema van sien en blind. Ons kon dit net sowel bespreek het ook by die vorige gedeelte van die misverstand. En dan het ons die Rooms-Katolieke kerk se nagmaal en dan het ons hier te doen met die konstabel luister na die drie vrouens se persoonlike omstandighede en begeerte na wat hulle mis. Meisie kniel vir die konstabel en haar gesig vol voel herinner aan die van 'n priester wat in 'n biddende persoon seën. Meisie se aannemingsrok herinner daaraan dat sy as volwasse nagmaal mag gebruik. Die reinheid van die wit aannemingsrok suggereer 'n huwelik wat weer simbool is van 'n nuwe lewe. Konstabel wen die drie vrouens se vertroue met sy simpatieke houding en charmante aantrekkingskrag. Die vrouens se biegsessie sluit by die gebeure voor nagmaal aan en die konstabel dien as die drie vrouens se priester in hulle bevryding en Mem se verwysing Gabriël opgegaan het, lyk soos 'n soort hemelvaart. Dit kom basies hier in dat die konstabel tree soos 'n priester op in hierdie huis en hy luister na elke vrou se persoonlike omstandighede en hulle begeertes. Die feit dat sy aannemingsrok aantrek sluit aan by die simbool van 'n nuwe lewe. In Christendom is die dood en die opstanding van Christus en dan ook hierdie simpatieke houding met 'n charmante aantrekkingskrag hoe hy hierdie vertroue van hierdie vrouens op die ou end wen om vir meisie te bevry. Hierdie keer gaan ons kyk na karakters en ons gaan spesifiek kyk na Mem, spesifiek kyk na meisie en ons gaan spesifiek kyk na Gertie en dan ook die konstabel. Soos ons reeds weet, het hierdie karakters interaksie met mekaar en hierdie interaksie lei tot konflik, innerlike konflik, uiterlike konflik. En hierdie innerlike konflik word dan ook dan deur middel van die manier hoe hulle optree vir ons gewys, uiterlike konflik ook deur middel van die handeling, die dialoog, sodoende leer ons sekere aspekte van hierdie karakters. En dit is baie belangrik dat jy 'n meisie se behoefte om bevry te word sal sien, raak sien in haar handeling en haar dialoog en dan ook hoe Mem teenoor meisie optree wat dan vir ons wys wat is die verhouding tussen Mem en meisie en dan die konstabel wat teenoor al drie vrouens op 'n sekere manier optree. Hy het 'n sekere doelwit, hy het 'n sekere plan wat hy het toe hy daar ingestap het in die huis in. Kyk of jy deur sy handeling en sy dialoog dit alles kon raak sien. Eerste persoon wat ons gaan kyk is meisie. Sy kom onderdanig voor. Kom ons kyk gou daar, sy kom onderdanig voor en sy smag na bevryding. Pen vir my werk 'n bietjie snaaks, maar julle sal verstaan, sy smag na bevryding. Ons gaan hierna kyk deur 'n punt te maak en dan ook 'n illustrasie. Ons maak altyd 'n punt, 'n standpunt en dan verduidelik ons dit of ons maak daarvan 'n illustrasie. Ons begin heel eerstens, ons punt is, ons standpunt is, meisie is die hoofkarakter en Mem wil haar beskerm teen die bose en wil haar bewaar. So meisie is die hoofkarakter en dan ook in hierdie geval sien ons dat Mem spesifiek haar wil beskerm. So wat kan ons bewyse bring daarvan? Die eerste ding wat ons daar vir mekaar sê is
Mim verbied vir meisie om naar die bose circus en circusliggies te kyk of om naar die muziek te luister. Sy meisie smag echter na hierdie bevrijding. Hoe weet ons dit? Hoe weet ons in die drama dat sy smag na bevrijding? Sy kyk skelm naar die liggies en sy luister na Gertie's stories oor die fratse en sy was self ook al by die circus gewees teen haar ma se wil. En haar meisie smag te bevrijding uit haar beperkte omstandighede waar alles buite boos en onbekend is. Baie belangrike woorde hier so beperkende omstandighede wat vir ons wys dat meisie vastgevang is. Nou hoe gaan jy hierdie bespreek? Hoe gaan jy vir my bespreek watse aspekte in die drama word vir my duidelik gemaak dat ons beperkende omstandighede het? Ek dink spesifiek aan die feit dat sy nie na die sirkies liggies mag kyk nie. Ons weet ook dat sy nêrens heen mag gaan nie. Ons weet dat daar geen vriende by haar kan wees nie. So al hierdie goed wys vir ons se beperkende omstandighede. Julle moet asseblief vir die eksamen se doeleindes presies weet waar in die drama hierdie beperkende omstandighede dan vir ons deurgegee word. Die tweede punt wat ons maak, as ons sê sy is onderdanig en sy smag na bevrijding, is meisie is eensaam en afgesluit van normale jongman se lewe, jongmens lewe. So sy is eensaam. Hoe gaan ons dit bewys? Hoe gaan ons bewys uit die drama dat sy eensaam is? Meisie ontmoet bijvoorbeeld geen jong mense nie as gevolg van die misreek. Ons weet daar geen mense by hulle draai kom maak nie. Ons weet daar in die venter was daar gewees, maar die wind het gedraai en hy is toe daar weg. Sy wil dus uit die ruimte van mis en vlee. So wat is nog 'n beperkende omstandighede? Die feit dat niemand vir haar kom kuier nie, dat sy geen jong mens lewe het nie en dat haar omgewing van so hard is dat sy op die ou end nêrens heen kan gaan nie. So sy wil graag daaruit ontsnap. Dan kom ons by die volgende gedeelte en dit is meisie se naam is universeel. Ons het dit al klaar in die klas oor gepraat. Ons het vir mekaar gesê dat die woord meisie is universeel. Dit is nik seggend en dit dra dan by tot haar innerlike konflik. So hoe weet ons dit? Eerste een is meisie word simbool van gesiglose dogters wat deur hulle ouers gedomineer word. Hoe is Mim besig om vir meisie te domineer? Jy moet daar vir my voorbeelde uit die drama uit aandui. Wat se aspekte wys vir ons, wat se optrede van Mim sluit aan by hierdie dominerende gedrag? En onthou in die eksamen gaan jy vir my moet bewyse gee uit die drama uit waar hierdie ma dominerend teenoor die kind opgetree het. Die konstabel gee egter vir haar identiteit. Nou dis waar die konstabel se optrede is. Hy gee vir haar hierso identiteit. Dit beteken, hy noem haar juffrou en hy spreek haar aan op haar name. So dit beteken dat sy vir eerste keer nie niks gesegend voel nie, dis nie universeel nie en sy word gewys as 'n persoon. En dit lei dan op dat sy bevryding wil hê om soos 'n jong meisie, soos enige jong meisie te wil wees. So ons kom agter dat die konstabel maak by haar hierdie gevoel wakker. Hy skep haar 'n gevoel van, hoorie maar ek is iemand en ek hoef nie in hierdie huis te bly nie, ek kan op die ouend uit hierdie huis uit gaan. Meisie se uiterlike eienskappe dui op 'n mooi jonk met lang hare, maar sy is bleek met geboë skouers. So as ons kyk na haar uiterlike eienskap, sien ons dat sy is mooi en jonk, maar sy is ook bleek en geboë skouers. Wat is ons illustrasie daar? Meisie se bleekheid suggereer haar onskuld en onderdanigheid. Sy het reeds mekaar gesê, daar is 'n skynbare onderdanigheid. Ons weet ook dat die geboë skouers moontlik kan wys dat die Mim nie vir haar toelaat om haar drome te gaan uitleef nie. En dit sluit ook aan by haar binnenshuise lewe waaruit sy graag wil bevry word. Volgens ons kyk ons meisie kom onderdanig voor. Meisie is huilerig en skaam as Mim vir haar beveel om voor die konstabel te kniel. Sy staar egter tog maar by die venster uit en dra nie 'n vingerhoed nie wat vir ons wys dat daar tog maar innerlike verset is. Onthou as jy vir my sê daar's innerlike verset, moet jy wat kan doen? Vir my bewyse uit die drama uitgee hoekom jy sê daar's innerlike verset. En ons het hier vir mekaar gesê sy staar by die venster uit. Dis die eerste voorbeeld en ons sy dra ook nie 'n vingerhoed nie. Dan meisie se innerlike verset dui op haar begeerte om 'n eksotiese sirkus weg te glip. Onthou sy is vasgevang in haar omstandighede, so waarheen wil sy gaan? Sy wil gaan na die eksotiese sirkus toe. Maar hoekom kan sy nie gaan nie? Want haar ma domineer haar, sy het innerlike konflik. Wat lei dan op die ou en dat sy tog toe na die sirkus toe gaan? Sy transformeer dan van onderdanige dogter na 'n vrye droomvrou wat uitdans by die huis. Hoe ontwikkel sy van onderdanig na dans?
Hoe transformeer sy? Matriek, jy moet mooi vir my luister. Jy gaan hier vir my, hier is 'n typiese lang vraag. Verduidelik vir my hoe 'n meisie transformeer van 'n onderdanige dogter na iemand wat op die einde van die dag uitdans by die huis. Daai transformasie, gaan jy vir my in die drama moet aandui hoe sy transformeer. Dan meisie leef as poestertjie lewe. Hierdie moet jy natuurlik vir my uitdoen. Sy doen al die werk in die huis. Sy smag na bevryding, want Miem gee haar uitsigloosheid sonder haar vriende en haar ouderdom, so sy wil graag uit die huis uit kom. Volgende een is meisie vind teenwoordige ontlykende blom, want hier gaan die hele ding oor die bot, oor die nuwe lewe wat hier gesuggereer word. Eerstens kry sy konstabel ryk aan meisie asof sy 'n blom is en vergelyk haar met 'n aandblom, want hulle die hele simboliek van die aandblom, wat impliseer die aandblom, dis 'n blom wat in die aand oopgaan, dit dui vir ons aan dat meisie gaan ontpop, of sy gaan 'n blom word later in die aand. Dan konstabel beplan, hy het 'n beplanning, jy gaan vir my moet verduidelik, hoe gaan hy te werk om meisie te bevry. En natuurlik, hoekom is dit funksioneel, dat hulle onder die perskeboom staan, wat bot, hoe sluit dit aan by die aandblom? So jy gaan daar vir my moet sê, hoe beplan die konstabel, wat doen hy hierso in hierdie drama, wat se planne het hy? Dit moet julle ook vir my kan verduidelik. Meisie beeld 'n ontlykende blom, en wat groei uit die mis en word versterk deur die flandans. So sy word 'n ontlykende blom daai aand, en dan word sy bevry. Die dans sonder skoene dui vir ons vrywording, sodoende sy is vry, sy hoef nie meer skoene te dra nie, en natuurlik saam met meisie ervaar, dat dit op die ouen die aannemingsrok wat wit is, wat kontrasteer met haar bleek gelaat. Ons sien dat die konstabel is eintlik 'n bedrieër en hy is daarom sy eie doel te bereik. So ons gaan dit bespreek, ons het 'n standpunt hier. Ons sê hy is 'n bedrieër, so ons gaan moet bewys uit die drama uit dat hy 'n bedrieër was en dan moet ons ook uit die drama uit bepaal wat was sy doel wat hy wou bereik het en het hy op die ouend by sy doel uitgekom. Ons gaan weer kyk na 'n punt, illustrasie en verduideliking. Ons begin heel eerstens. Die konstabel is 'n manipuleerder met 'n charmante persoonlikheid wat sy rol as geregtdienaar gebruik om vir meisie te bevry. Hierdie is baie belangrik. Die woord manipuleerder, die woord charmante persoonlikheid en dan wat doen hy? Hy gebruik sy rol as geregtdienaar om wat te doen om vir meisie te bevry. So hierdie is alles in een. Hoe gaan hy te werk in die drama om haar te manipuleer? Hoe gebruik hy sy persoonlikheid om haar te manipuleer en die mense in die boek of in die drama te manipuleer? Ons kyk heel eerstens konstabel sensitief vir menslike swakhede en byt innerlike konflik van die vrouens uit sodat hulle innerlike begeertes teenoor hom bieg. Hier moet jy vir my aandui in die drama waar het hulle hierdie innerlike konflik wat hulle gehad het teenoor hom gebieg en hoe het hy dan te werk gegaan om hierdie swakhede wat hulle het. Wat is hierdie swakhede wat hierdie vrouens het? Ons moet 'n bietjie daarna ook kyk, wat se swakhede het hierdie vrouens gehad? Dink 'n bietjie in die drama waar daar swakhede was wat hulle gehad het. Skryf vir my dit so 'n bietjie neer in jou aantekeninge terwyl jy besig is. Volgende is hy oortuig hulle daarvan dat hy hulle sal kan beskerm deur aan hulle te ryk. Hy moet hulle oortuig. Hoe gaan hy te werk om hulle te manipuleer? Hy moet hulle oortuig. Dan konflik laat die vrouens of die konstabel laat die vrouens veilig voel deur klem te leep terwyl die feit dat hom pleeg. So wat is sy manipulering volgende? Hy moet hulle laat veilig voel. En dan moet dit ook gebeur is dat hy moet sensitief optree, want dan kan hy hulle manipuleer. So hy manipuleer hulle deur sensitief te wees vir hulle. Hy manipuleer hulle te oortuig en hulle ook te laat veilig voel. Dan die konstabel kan die slagoffers onskuldige meisies uitsniffel. Ons sien dit, hy noem homself snif in die neus. Dis ironies dat Miem nie snif in die neus kry oor die blinde konstabel nie. Die konstabel wen byvoorbeeld sy slagoffers se vertrou deur dat hy manipuleer om iets oor die sirkus te sê. So daar's nog 'n manipulering, is om iemand se vertroue te wen. As iemand se vertroue wen, dan kan jy op die ouend hom manipuleer. En dan speel hy ook 'n dubbele rol wat hy se speel. En dit is op die ouend sy dit wat hy wegsteek. Hy's daar as 'n konstabel, maar eintlik is hy daar om vir meisie te ontvoer. Konstabel oorwin Mima se besweder van die bose.
Ons sien nie dat Mim wys aan die polisie die werkwyse van hierdie persoon, maar die konstabel gebruik Maisie om op die ouen van Mim te kan wys dat sy nie die bose kan oorwin nie. Konstabel vertolk 'n dubbele rol. Konstabel verteenwoordig veiligheid, maar dan eet hy ook die appel en hy is in 'n narre pak, so hy het 'n dubbele rol wat hy beklee. Dit suggereer dat hy nie net ook 'n beskermer is nie, maar dat hy ook 'n bedrieër is. So hier kom ons by die bedrieër aspek uit. Hy is 'n bedrieër wat dan op die ouene dit reg kry om hulle te probeer oortuig dat hy konstabel is, maar aan die einde is hy 'n 'n nar en hy eet dan ook die appel. Konstabel oor wie Mim is besweder van die bose. Goed, ons het reeds hierdie bespreek. Konstabel word meisies uiteindelike bevryder. Hoe kry hy dit reg? Hy beplan dit en ons sien dat hy saam met meisie op die ouend uitgaan om die stop emmer leeg te maak. Hy ooreet haar om soos die vorige meisies in haar aannemingsrok en in kaalvoet te verskyn. Hy word 'n flamboyante bevryder wat 'n narre baadjie aantrek en meisie gee oor aan die musiek en aan sy aanmoediging en dan dans hy by die deur uit. Volgende persoon waarna ons kyk is Mim. Nou hier gaan ek net die karaktereienskappe van Mim gee en dit moet hy dis 'n standpunt, so jy gaan dit moet bewys uit die drama uit. Eerstens hy is oorbeskermend. Waar in die drama sou ons kon aandui om hierdie standpunt te ondersteun waar sy oorbeskermend is? Ek dink dadelik aan die feit dat sy weier dat meisie deur die venster kyk, dat al die gordyne toe is en dat die deure op slot en grendel is. So daar het ek al reeds vir my 'n bewys gegee vir die standpunt. Tweedens, sy hou die hele tyd vir meisie dop. Dit is my standpunt. Ek gaan 'n S daar probeer maak. Hoe gaan ek dit bewys? Deur te sê, sy sê vir meisie, ja, ek sien jy sit altyd met 'n lang gesig. Ja, ek sien vir jou. So dit wys vir ons dat meisie dop gehou word. Tweedens, sy pers meisie emosioneel af. Hoe gaan ons hierdie standpunt bewys uit die drama uit? Deur te verwys na die feit toe sy na die sirkus toe gegaan het, het Mim gesê, ja, jy het my baie seer gemaak, ek was baie siek, ek moes gortsop eet, en dan gaan sy so aan tot meisie huil, en dan sê sy vir meisie, ag moenie, dit is klaar, dit is verby, ons hoef nie weer daarna te kyk nie. Dis om iemand emosioneel af te pers. Tweedens, meisie mag nie ondersoekend wees nie. Ons sien dat sy vir meisie gaan haal het by die sirkus, sy wou nie gehad het, meisie moet hierdie goed weet nie, sy het bijvoorbeeld vir meisie uitgestuur, toe sy en Gertie gepraat het oor die meisies wat verdwyn het, so sy wou nie gehad het, meisie mag hierdie goed weet nie. Sy beskerm meisie liggaamlik en sedelik, so beteken sy weier dat meisie na buite toe gaan, sy sedelik sê sy vir meisie wat om te glo en wat om te dink, so dis alles goed wat ons in die boek of in die drama moet raak sien. Sy glo dat Gabriel gaan afkom, daar waar sy, waar meisie en die konstabel buitekant is, sê sy, ag, dit sal so fantasties wees as hulle twee trou, of nie so jong man met haar sal trou, en dan moet hy afkom, so sy glo dat Gabriel sal afkom. Sy betwyfel nie in die konstabel se bedoelings nie, sy sê, ja, die konstabel mag toegelaat word in die huis, sy vra nie vra oor dit nie, so daar is oral voorbeelde, sy is die waker van die dorp se sedes, dis sy wat met die polisie gaan praat het, sy is die een wat praat oor die mense wat daardie nag nie hulle dogters gaan toemaak en gaan beskerm nie. Sy is gelowig, want ons praat hier van die kerkklokke wat moet lei, ek weet nie of Gertie dit gesê het nie, maar ek bedoel spesifiek dat sy self glo dat die sirkus boos is en dat dit nie in die Bybel voorkom nie. Sy het hoë morele waardes, en dan sien ons ook, sy is 'n eensame vrou, daar waar sy vir die konstabel verduidelik oor die feit dat sy na 'n man verlang, sy is loyaal teenoor Gabriel, want sy wou die konstabel uitjaag uit die huis uit, toe hy Gabriel verdink het van die feit dat hy die meisies laat verdwyn. Dan kry ons vir Gertie, ons sien Gertie is 'n middeljarige fiksheidsbewuste ou jong nooi, ons sien sy is teatraal beteken sy is dramaties, sy kom daar in met die hoekie wat skeef staan en sy sê, oeh, vanaand was so erg geweest, dat hy die tak op die dak sien skraap en dan raak sy ook so verskriklik opgewonde oor alles. Sy is konservatief, ons sien dat sy ken vir Mim goed, sy is bang vir Mim, sy wil nie graag vir Mim vertel hoekom sy by die sirkus was nie, sy verander heel tyd haar woorde om op die ouen seker te maak, Mim sien dit nie as verkeerd nie, sy vertrou die polisie is goed gelowig, sy sê vir die konstabel, as dit nie mense soos u was, sy sou vanaand nie oog kon toemaak nie,
Sy sensitief, want daar waar hy na gereik het, dat sy suur, dat hy vas sê, sy reik na suurdeeg, kon jy sien ook duidelik haar reaksie was so gewees. Sy is eensaam en beskikbaar, sy is jaloers, daar was sy vir meisie en die konstabel aangevat het om na buiten toe gegaan het. Sy het essentiële kant, daar was sy soos Tandhani gedans het, het gesien as deel van haar wat ons nie geweet het nie. Gaan ons nou kyk na konflik. Ons weet dat konflik in 'n drama redelik belangrik is, dis deel van die handeling. Mense tree teenoor mekaar op 'n sekere manier op, dit lei tot uiterlike konflik, dit lei tot innerlike konflik. Hierdie uiterlike en innerlike konflik lei dan weer tot karakterontwikkeling en karakter beskrywing. En op die einde van die dag moet konflik dan lei tot spanning, daar is 'n gedeelte waar mense soveel konflik het dat daar spanning is, daar is dan 'n hoogtepunt in hierdie spanning, en dan hierdie hoogtepunt lei tot 'n krisis, en dan word hierdie konflik opgelos, en daar is dan in die drama afwikkeling. So konflik is 'n baie belangrike aspek van 'n drama, en mens moet daarna kyk, en soos alle konflik moet ons op die einde van mekaar sê, dat die innerlike konflik in meisie is in hierdie drama belangrik. Daar is baie meer konflik, as konflik tussen Miem en die konstabel, maar hierop gaan ons nie nou fokus nie. Daar is konflik tussen die konstabel en die vrouens in die huis, daaroor gaan ons nie op fokus nie. Maar hier gaan ons fokus op die innerlike konflik in meisie, want die innerlike konflik in meisie lei dan tot op die ouen tot haar bevryding. Want sy lyk teruggetrokke, sy lyk of sy onderdanig is, maar ons kan agterkom uit haar optrede en haar woorde dat haar innerlike konflik by haar teenwoordig is. En alle konflik het 'n oorsaak. En wat is hierdie oorsaak van hierdie konflik? Haar ma regeer haar met 'n ysterhand. So ons moet uit die drama uit kan bewys, hoe weet ons dat haar ma haar met 'n ysterhand regeer? Die sirkus is eksoties en opwindend, maar die ma sien dit as boos. Meisie stem nie reg met haar ma saam nie, maar omdat sy haar ma vorige keer seer gemaak het en sy is bang, sy maak haar ma weer seer, praat sy met haar ma daaroor nie. So daar is basies 'n stryd in haar, 'n konflik. En hierdie konflik lê tussen die gehoorsaamheid teenoor haar ma, om nie te praat oor die sirkus nie, om nie betrokke te raak by die sirkus nie, om weg te loop na die sirkus toe nie, maar dan aan die ander kant het sy 'n behoefte aan bevryding, waar sy graag na hierdie sirkus toe wil gaan en nie meer in hierdie beklemmende omstandighede waarin sy haar bevind, wil vasgevang wees nie. Hoe word hierdie konflik duidelik in die drama? Hoe weet ons dan op die ouend van die dag dat haar konflik is by meisie? Eerstens, sy mag nie na die liggies kyk nie. Tweedens, vra sy vir Gertie oor die liggies en oor die orkes. Nie orkes nie, oor die sirkus. Sy vertel van die konstabel oor haar ongehoorsaamheid. Sy is buite saam met die konstabel en dan sê sy vir haar ma, as hulle gesels, hoef hulle niks te hoor nie, wat vir ons wys. Sy weet hoe haar ma voel oor die sirkus en daardeur sê sy dit dadelik dat as hulle oor gesels, sal hulle nie daar, sal hulle niks hoor nie. Sy is huiwerig in die begin, as sy die musiek hoor en dan raak sy al hoe uitbindiger, bewys dat die ontvlugtingsbegeerte wen aan die einde van hierdie drama. Wat lei ons af van haar karakter? Dat Miem beheer vir meisie, dis hoe ons kan aflei van haar karakter. Die venster is 'n ontvlugting uit haar beklemmende omstandighede. Die innerlike konflik totdat sy verdwyn, het sy nie meer innerlike konflik nie. Sy luister nie luister vir haar ma nie, want sy ontsnap op die einde saam met die konstabel. Wat is die gevolge daarvan? Is dat hierdie innerlike konflik lei tot 'n sekere gevolg. Wat is hierdie gevolg? Dat meisie laat die konstabel toe om uit hierdie beperkte huislike omstandighede te bevry.